'N Sjokoladesoufflé is vir my die koning van nageregte. Dit gee vir jou daai kombinasie van opwinding en angstigheid. Opwinding vir as hy uit die oond uitkom en hy's perfek en hy lyk mooi, hoog gerys. En angstigheid, want jy's nooit heeltemal seker of dit reg gaan uitkom nie. Maar dit is hoe ek myne gaan maak. Ek begin deur die soufflé bakkies met botter uit te smeer. En dan strooi ek suiker daaroor sodat die botter goed bedek is. Sit die bakkies in 'n oondbak en hou dit eenkant. Bring 100 ml van die room en whisky in 'n medium kastrol tot kookpunt. En verwyder dit dan van die hitte af. Sit 200 gram van die sjokolade by. Roer dit dan totdat die sjokolade gesmelt het en verdeel dan die mengsel in twee bakkies. Sit een bakkie in die yskas om te stol en hou die ander een by kamertemperatuur. Die sjokolade in die yskas het nog goed geset en ek kan nou die balletjies begin rol. Sit die balletjies in 'n bak met kakao en bedek dit eweredig daarmee. Sit dit in die yskas en hou dit tot later. Smelt nou die sjokolade en botter saam in 'n dubbelkoker. Roer dit deur tot dit glad en romerig is. En haal dit van die hitte af. Klits nou die eiergele, suiker, kakao en meel in 'n bak tot dit glad is. Meng die oorblywende room by die mengsel. En vou dit deur die gesmelte sjokolade. Wees net versigtig as jy werk met sjokolade en soufflés. Die sjokolade kan stol op 'n lae temperatuur en dit kan veroorsaak dat jou tekstuur nie reg is nie en ook dit kan stop dat jou soufflé rys. So werk redelik vinnig. Klop die eierwitte in 'n aparte bak totdat dit skuim vorm en voeg die res van die suiker geleidelik by tot dit ferm pieke maak. Vou die eierwitte by die sjokolade roommengsel. Sit 'n sjokoladebal in elke bakkie. Voeg nou die soufflé mengsel in en smeer dit plat. Trek die randjie skoon met jou duim sodat die randjie uitsteek. En dan lek jy jou vinger af. Giet die kookwater in die oondbak en sit dit in 'n voorverhitte oond teen 180 grade Celsius. Bak dit vir 15 tot 20 minute tot dit goed gerys het. My kombuis ruik heerlik lekker. Ons kan dit nou opdien. Sit een soufflé bakkie op 'n bord, garneer met 'n mengsel van sade en sit die roomys daarop. Drup van die oorblywende sjokolademengsel oor die soufflé. En vir 'n bietjie dramatiese flair flambei ek met whisky en rondaf deur 'n bietjie kakao oor te strooi. Ja. Hy is nou reg, maar geen tyd om hom te bewonder nie. Jou soufflé moet onmiddellik bedien word, anders mag hy dalk platval.